Studio Center, graad 2, 2013 A&A, examen hersiening Afrikaans. Vraag 1.1. Omkring die letter langs die rechte antwoord. Dit is a. D. Dit is a blaar. Vraag 1.2. Kies die rechte woord uit die blokjes hieronder. Skryf die woord op die lijn onder die prentjie. Horlosie, hok, hek, hoender. Vraag 1.2. Horlosie. Hok is a cage. Hek is a gate. Hoender is a chicken. Vraag 1.3. Omkring die letter langs die rechte antwoord. Ek, my ma voor ek skool toe gaan. A, groei. B, groep. C, groet. D, grot. Ek groet my ma voor ek skool toe gaan. Groei is grow. Groep is groep. Groet is greet. Grot is cave. Vraag 2 tot 6. Maak een kruisie in die blokkie langs die rechte antwoord. Wat is die beste titel voor die story? Die beste titel voor die story is Sarah hou van sy juffrou. Sarah gaan skool toe. Sarah het 'n fiets. Sarah is sy held. Maak 'n kruisie in die blokkie langs die regte antwoord. Wie het die vuur geblus? Sarah se juffrou, die kinders, die brandweermanne, Sarah se ma. Voltooi die sin. Daar was 'n brand by die. Dui die regte volgorde van gebeure in die storie aan. Nommer die sinne 1 tot 4 in die blokkies om die regte volgorde aan te dui. Hy het rook by die skool gesien. Sy juffrou het die brandweer gebel. Sarah was op pad skool toe. Hy het vir sy juffrou gaan sê. Maak 'n kruisie in die blokkie langs die regte antwoord. Die vuur het al nader aan die skool beweeg, want Sarah was besig om op sy fiets te ry. Die hek was gesluit. Sarah het paniekerig begin raak. Dit was 'n winderige dag. Die beste titel vir die story is Sarah is 'n held. Wie het die vuur geblus? Die brandweermanne. Nommer die sinne 1 tot 4 in die blokkies om die regte volgorde aan te dui. Sarah was op pad winkel toe, is 1. Hy het rook by die skool gesien, is 2. Hy het vir sy juffrou gaan sê, is 3. Sy juffrou het die brandweer gebel, is 4. Die vuur het al nader aan die skool beweeg, want dit was 'n winderige dag. Vraag 7 en 8. 7. Maak 'n kruisie in die blokkie langs die regte antwoord. Waarom het die brandweermanne vir Sarah laat saamry? Die brandweermanne het vir Sarah saam laat ry, want hulle het gedink hy is 'n held. Hy moes winkel toe gaan. Hy het vir hulle gevra om saam te ry. Hy wou nie loop nie. 8. Beantwoord die vraag hieronder. 8.1. Gee een rede waarom jy van die story gehou het of nie van die story gehou het nie. 8.2. Wat kon gebeur het as die brandweermanne nie die brand kon blus nie? Die brandweermanne het vir Sarah saam laat ry, want hulle het gedink hy is 'n held. 8.1. Gee een rede waarom jy nie van die story gehou het nie of daarvan gehou het. Ek het daarvan gehou omdat Sarah is 'n held. Nee, omdat ek hou nie van skool nie. Vraag 9. Omkring die letter langs die regte antwoord. Watter woord beteken dieselfde as vinnig? A. Betyds. B. Snel. C. Laat. D. Agter. Watter woord beteken dieselfde as vinnig? B. Snel. Vraag 10 en 11. 10. Skryf die regte antwoord op die lyn. Die teenoorgestelde van dag is 11. Omkring die letter langs die regte antwoord. 11.1. Sarah was op die brandweermanne. A.
RM. B, DS. C, RT. Of D, RK. 11.2. Die brandweerman was nie A, RK, B, RG, C, NG of D, NK. Teenoorgesteldes is opposites. Vraag 10 en 11. 10. Die teenoorgestelde van dag is nag. Sarah was B, trots op die brandweerminne. 11.2. Die brandweerman was nie C, bang nie. Vraag 12. Kyk na die kalender hieronder en beantwoord dan die vraag. Kies die regte woord uit die blokkies hieronder. 12.1. Die maand april begin op 'n. 12.2. Die dag na 16 april is. 12.3. Die laaste van die maand is op 25 april. 12.1. Die maand april begin op 'n maandag. 12.2. Die dag na 16 april is woensdag. 12.3. Die laaste donderdag van die maand is op 25 april. Vraag 13. Omkring die letter langs die regte antwoord. Die seuns ry op fietse. A, hulle. B, sy. C, syne. En D, haar. Die seuns ry op A, hulle fietse. Vraag 14. Skryf die volgende sinne oor in die 14.1 verlede tyd. Sarah maak sy kamer skoon. 14.2 toekomende tyd. Die brandweerman blus die vuur. Teenwoordige tyd. Ek het 'n nuwe fiets. Verlede tyd. Ek het 'n nuwe fiets gehad. Toekomende tyd. Ek sal 'n nuwe fiets hê. Verlede tyd. Sam het 'n hondjie gehad. Teenwoordige tyd. Sam het 'n hondjie. Toekomende tyd. Sam sal 'n hondjie hê. 14.1. Skryf die volgende sinne oor in die verlede tyd. Sarah maak sy kamer skoon. Gister het Sarah sy kamer skoon gemaak. 14.2. Toekomende tyd. Die brandweerman blus die vuur. Môre sal die brandweerman die vuur blus. Vraag 15. Skryf die sinne oor. 15.1. Vul twee leestekens in die sin hieronder in. Sarah hou van sy skool. 15.2. Vul een leesteken in die sin hieronder in. Waar is my baadjie? Vra die brandweerman. Leestekens. Ek is die punt. Gebruik my aan die einde van elke sin. Ek is 'n komma. Jy gebruik my om tussen woorde te rus. Verstaan jy my nou? Vraagteken is my naam. Ek hou daarvan om vrae te vra. Ek is die uitroepteken. Ek sorg dat 'n sin harder gesê word. My naam is Kappie. Ek maak gewoonlik die klank van die woord langer soos sê. My naam is deelteken. Woorde wat my kry, sal nie dieselfde bly soos voel en voel. 15.1. Hoofletter S vir Sarah, hou van sy skool, punt. 15.2. Waar is my baadjie? Vraagteken, vra die brandweerman. Vraag 16. Vul die regte voornaamwoord op die lyn hieronder in. Die seun doen huiswerk. Pronouns vir Afrikaans. My, my en sy. He, hy, she, sy. His, sy. Hers, haar. Mine,
myne. His, hare. They, hulle. Theirs, hulle sin. You, jy. Yours, jou. You, plural, julle. Yours, plural, julle sin. Regte voornaamwoord, die seun doen sy werk. Vraag 17. Skryf 5 tot 8 sinne oor die prent hieronder. Rubriek vir vraag 17. Logiese sinne wat verband hou met die prentjie of onderwerp. Asseblief, ignoreer spelfoute. Die seun is siek. Hy lê in die bed. Sy sussie lees die boek sodat hy beter kan voel. Die gordyn hang agter die bed. Daar is lig van die lamp af. Hulle geniet die storie.